het. Ek is nie 'n populêre pastoor in ons dorp oor my siening oor drank nie. Want ek sien die seer na die tyd. Dis wat almal nie verstaan nie. Ek sien nie die advertensie wat almal daar het, was jy op TV en die Facebook foto's. Ek sien nie dit nie. Ek sien die skade na die tyd waar die ma die lijk moet gaan uitken. Ek sien dit. Ek sien die huwelik wat op die rotse is. Ek sien die vrou wat jou bel en vigs het, want haar man was dronk en hy het met iemand gaan slaap. Ek sien dit. Ek sien die vrou wat mondsere het, want haar man het 'n STD opgetel, want hy was dronk en hy weet nie eens met wie het hy geslaap nie. En ek vra die Here, ek sê, Vader, wie blameer ons hierso? Blameer jy die persoon wat ons dit doen? Die Here sê ja en. En ek sê, Here, maar ek verstaan nie. Toe sê die Here, kom ons gaan bietjie verder, want ons gaan vanoggend kyk, wie se skuld is dit regtig?